Kom ons bid saam. Dankie Hemel Vader vir wie is wat U doen. Ons loof U vir die liefde. Ons dankie vir die genade Here oor ons lewens. Here, en as ons U woord oopmaak vandag, bid ek dat U met elkeen sal praat, elkeen wat U woord hoor. Ag Here, dat U sommer net 'n spesiale ontmoeting met ons vandag sal hê. Dat ons die hart sal sien en dit wat U spesifiek vandag vir ons wil sê. Ons dankie daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Ons het gepraat vanuit die profete in hierdie laaste ruk en wat God ons regtig uitgedaag het oor 'n klomp beginsels, oor 'n klomp dinge vir 'n tyd soos hierdie waarin ons leef. Ons kyk dan na die boek Jesaja en dit is die laaste een en nou waarna ons gaan kyk, maar so, uit die boek Jesaja, ja, kom ons kry vir ons 500 preke daar uit, 500 beginsels. Daar is so 'n ontsaglike rykdom, veral detail op detail oor Jesus, sy koms, hoe hy vir ons gesterf het. Gaan kyk en gaan spring in hierdie boek in en jy sal sien, God sal soveel dinge in jou hart laat ontplof oor wie hy is. Selfs oor die drie-eenheid, Vader, Seun, Heilige Gees, ons sien in Genesis waar God sê, laat ons mense maak na ons beeld. Ons, wie is ons? Vader, Seun, Heilige Gees. In Jesaja 6 hoor Jesaja die woord wat sê, wie sal vir ons gaan? Wie is hierdie ons? Vader, Seun, Heilige Gees wat met mekaar praat en sê, wie sal vir ons gaan? En dan sien ons die hele klomp plekke waar na God verwys word, ja, God, U is ons Vader. En dan ook verwys word na die engel van die Here, ook verwys word na die een wat sal kom en sal sterf, gemartel word, baie detail van Jesus, en dan ook van God wat sy gees gaan stuur. Vader, Seun, Heilige Gees, baie oor die interaksie met die mens, wat ook deurkom deur die boek Jesaja. Ek wil net 'n paar versies met julle deel van Jesaja 60 tot 66. So kom ons skryf sommer 'n paar dinge neer. Dit wat Heilige Gees vir jou sê, skryf dit sommer neer en maak dit deel van jou lewe. Goed, Jesaja 60. Staan op, word verlig, want jou lig kom en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Staan op, word verlig. Dis 'n bevel. 'n Bevel dat jy in geloof dit sal doen. Dat jy in geloof sal opstaan, of jy nou dadelijk die lig sien, en word verlig, want jou lig kom. Nou baie vertalings praat van, your light has come. So die lig is hier, maar ek moet 'n keuse maak om op te staan. Ek moet 'n keuse maak om op te staan. Ons sien in vers 2, want kyk, hoekom gaan jy opstaan? Want kyk, die duisternis sal die aarde oordek en donkerheid die volke, maar oor jou sal die Here opgaan en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. Want kyk, die donkerheid gaan al hoe meer daar wees. So dis nie ek en jy wat die donkerheid moet veg nie. Die donkerheid, die misleiding, die dwaling gaan al hoe meer toeneem. Dis die donkerheid waarvan hy praat. Ons praat nie van dat daar gaan nie meer 'n son wees nie. Maar daar gaan 'n donkerheid, daar gaan 'n verduistering in gemoedere en harte kom. Vir perspektief om nie gesien te kan word, of vir waarheid om nie beleef te kan word en nie ontvang te kan word nie. Maar in die midde van dit, hoekom? Omdat dit gebeur, daarom bevel aan jou, jy as deel van die kerk, aan die kerk van Christus en die nasies, staan op, want die lig het gekom, word verlig. My vraag is dan, wat is die lig volgens jou? Want jou lig kom. Ek en jy kan opstaan met 'n opinie, sterk staan, ouens gee hulle lewens vir 'n opinie, ouens gee hulle lewens in politiek, vir 'n nasie of vir 'n saak, want hulle staan op en hulle dink hulle is verlig met die lig wat hulle het, met die inligting, met die perspektief wat hulle het oor 'n saak. Vir wat sal jy staan? Sal jy seker maak dat jy staan vir die waarheid? Sal jy seker maak dat jy staan vir God se lig? Ons sien in Psalm 119, die skrif sê, in U lig sien ons die lig. In God se lig sien ons die lig. Aan die einde van die dag, wie is die lig van die wêreld? Jesus Christus. En ons in Hom word ook soos die lig vir die wêreld. Daar waar ons gaan, moet ons lig bring vir die wêreld. Laat dit dan so wees, want wat sal gebeur?
Hoekom? Want die heerlijkheid van die Here gaan oor jou op. Sy skoonheid, sy mooiheid, sy lieflikheid, sy liefde gaan oor jou op. Mense sal die liefde sien, die vrede, die karakter van God sal oor jou gesien kan word. Oor jou sal die Here opgaan en sy heerlijkheid sal oor jou gesien word. Die laaste versie daar. En nasie sal trek na jou lig. Nasie sal getrek word na die skoonheid van God, die liefde van God, die vrede van God wat oor jou skyn. Dis wat God wil doen. Na konings, na jou stralende opgang. Dis Godse plan met jou. Dat jy 'n stralende opgang sal hê. Dat dit sal 'n skoonheid wees wat deur jou straal. Daar sal 'n lieflike lewe wees wat deur jou gesien kan word wat van bo af kom, wat van God ons Vader afkom. Dis Godse plan met jou. Daarom moet my sis staan op. Staan op vandag uit wat ook al jy ervaar. En sê ek kies die lig van God. Ek kies die lig van God. Dat God my lewe mooi maak, dat God my lewe lieflik maak. Want oor 'n stralende opgang, 'n stralende voorspoed wat oor my kom, oor my lewe. Wil God kom en hy wil die nasies laat sien hoe wonderlik hy is as jou Here en as jou God. Daar is so wees. Dis Jesaja 60, dan Jesaja 61. Jy sien dan net, in geloof sal jy opstaan, want jou lig het gekom, want jy kies die waarheid as die lig. Hoofstuk 61 praat van die gees van die Here, Here is op my, omdat die Here my gesalf het om 'n blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Eerstens praat hy van Jesus. So hy praat eintlik van die drie eenheid. En die gees van die Here, dis die gees van God, is op my. Wie is daar in my? Dis Jesus. Dis Jesus wat in die tempel opgestaan het en hierdie skrif gelees het en gesê, Today, this scripture is fulfilled in your hearing. Vandag is hierdie woord vervul. So dis eerstens 'n profesie van Jesus wat kom en dat die Vader sy gees gestuur het om op Jesus te wees, omdat die Vader Jesus geroep het met 'n salwing om 'n sekere doel, sekere mandaat te vervul hier op aarde. Die gees van die Here, Here, gees van die Vader, is op my, Jesus, omdat die Here my gesalf het, om 'n blye boodskap te bring. Nou, waarin lê ons salwing? In Christus. Wanneer jy in Christus is, rus daar die salwing op jou, en die Heilige Gees wil die werk van God salf. Heilige Gees wil jou in staat stel om die werk van God te doen. Daarom is die werk van God onder die Heilige Gees salwing. Onder die hand van die Heilige Gees is die werk van Jesus. Daarom as jy onder Heilige Gees salwing wil beweeg, wees in Jesus. Leef in Christus, leef in sy woord, sodat sy salwing wat die juk breek oor jou kan wees. God daag jou uit daarmee. Hy sê, omdat die Here my gesalf het, om 'n blye boodskap te bring. My vraag is, wat is die boodskap wat jy aan mense bring? Maak seker dat jy die woord ken. Wat is jou boodskap vandag? Wat het jy vandag om te sê? Wat is dit vandag wat jy glo? Wat is die boodskap wat jy vandag glo as jy na die wêreld kyk? Na dit wat om jou gebeur, na jou vlees, jou swakhede, jou sterkpunte. Ja, daar waar jy struikel. Daardie goedjies wat jy dalk vrees. Aan die einde van die dag, die som totaal van alles, wat is jou boodskap? Dit is die boodskap wat jy het. Maak seker, dit is Godse boodskap, want wanneer jy Godse boodskap het, en geroep is volgens die mandaat van God, en daardie woord het om te verkondig, gaan die Heilige Gees daar wees om daai woord te salf, om daai woord deel van jou te maak. Gesalf het om 'n blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Ootmoediges, in die ander vertalings praat van die armes, die poor, die wat regtig behoeftes het. Hy het my gestuur. Jy is gestuur. Tweede punt, om te verbind die gebrokenis van hart. Waarmee verbind jy jou eie hart? En waarmee laat jy toe dat ander mense jou hart verbind? Daar waar jou hart seer gekry het. Daar waar jy seer gekry het in jou lewe. Hoe laat jy toe dat daar 'n verbinding is sodat jou hart genees kan wees? Want so vanuit dankbaarheid sal jy dan ook daardie verbande, daardie toerusting wat God jou gee in jou hand
sal jy gebruik so dat ander mense se harte ook kan heel word, ook genees kan word. Laat dit so wees vir jou. Dis punt nummer 2 van daai Jesaja 61. Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenes van hart. Derdens om vir die gevangenes 'n vrylating uit te roep. Daar's 'n vrylating oor jou uitgeroep. Maar sit jy nog gevange? Sit jy nog in slawerny? Terwyl daar 'n vrylating oor jou uitgeroep is. Wat 'n vrylating roep jy uit oor ander mense of spreek jy dood, spreek jy opinie, spreek jy hulle so en daai politieke partye so en hierdie kerk is so en daai nasie so. Maak seker, jy is geroep om 'n vrylating te verkondig. Maar dan die volgende punt ook vir die geboeides opening van die gevangenis. Jy sit met sleutels. Jy sit met sleutels vir jou eie lewe. Sleutels hierdie woord van God, sleutels soos die naam van Jesus, die bloed van Jesus, geloof, die woord. Hordes, klomp sleutels wat jy mee sit om vry uit te stap uit enige situasie wat jou wil vang, wat jou gevange wil hou. Vlees, omstandighede, wêreld, wat mense sê, wat mense nie sê nie. Wat jou gevange wil hou, maar jy het 'n sleutel uit elkeen van daardie plekke. En so ook het jy sleutels wat jy vir mense kan gee om uit daardie tronk van hulle lewe, waarin hulle hulle self gesit het, of die vyand of die wêreld, te kan kom. Wat is jou boodskap? Wat is die verbande waarmee jy mense kan help? Wat is die verklaring van vryheid wat jy het, wat jy aan ander gee? Wat is die sleutels wat jy in jou hand het, waarmee jy ander kan help? Alles onder leiding van die Gees. Dan sê hy, om uit te roep 'n jaar van die welbehaag van die Here, jou stem van hoop, 'n jaar van die welbehaag van die Here, dat deur jou stem moet die mense hoop hê, hulle moet 'n hoopvolle toekoms sien, soos wat Jeremia gesê het, wat God se plan is, 'n hoopvolle toekoms wat God het. Die jaar van die welbehaag van die Here, hierdie seisoen is hier, my moet my sis en dan 'n dag en 'n dag van die wraak van onsse God, the day of the Lord. Wat is die profetiese insig wat jy het? God het jou gesalf sodat jy deur jou stem daar 'n profetiese insig bekend gemaak kan word. Profetiese seisoene dat jy dit kan verklaar, profetiese seisoene. God het jou geroep om daai profetiese seisoene te verklaar. God het jou geroep om daai stem van hoop te gee. God het jou geroep om mense te help dat daar genesing is van hulle harte. Geroep dat hulle 'n blye boodskap sal hoor. 'n vriendelike boodskap. 'n boodskap wat hulle opgewonde maak. 'n Oue boodskap wat sê vir hulle daar's 'n hoop, daar's 'n toekoms, daar's 'n lewe wat ek kan geniet saam met God. Laat dit so wees in Jesus naam. Dan sê hy ook om al die treurendes te troos, maar hoe? Vers 3. Om vir die treurendes in Sion te beskik. Die volgende word voorsien in Sion. Sion, die plek waar God alleen geloof word. Die plek waar God geëer word. Die plek waar God wil woon onder die lofsange van sy volk. En daardie plek van Sion is tot beskikking gestel deur jou lewe, onder leiding van die Heilige Gees, om vir die treurendes in Sion te beskik. Dat aan hulle gegee word sieraad vir as, vreugde olie vir treurigheid en 'n gewaad van lof vir 'n verslae gees. Sieraad vir as. Wie het al gesien as 'n plek of 'n area net verbrand is, alles is af, dis verby. Sieraad is die mooi, is daardie mooi. En daardie areas waar jy voel dinge is verbrand. Dinge is nie reg, dis nie, daar's niks lewe nie. Dis grys, daar's niks mooi nie. Wil God kom en God wil vir jou 'n mooi gee. God wil jou lewe mooi maak. En deur die krag van die Heilige Gees, deur sy salwing, is jy in staat om ander te help, maar ook jouself te help en toe te laat dat ander jou help dat jou lewe mooi sal wees. Sieraad vir as, 'n pragtige lewe in die plek van daai wat net dood, wat as, wat niks werd is nie. Geef daardie areas vir God en sien wat hy gaan doen vir jou. Die tweede een, vreugdeolie vir treurigheid. Goddelike energie en motivering. In plaas van die treurigheid wat jou depressief kan maak, wat jou moedeloos kan maak, wat jou energie kan steel, wat jou negatief kan laat gaan sit en op 'n hoopie, nee. Deur die salwing van die Heilige Gees wil God sy goddelike energie
en motivering vir jou gee. Vreugde olie, dit is nie die vreugde van die Here wat jou krag is nie, sê die woord. Laat God sy krag, sy energie in jou deponeer deur die Heilige Gees. En laat God jou gebruik om so verander op te doen. Daar is 'n gewaad van lof vir 'n verslae gees. Ek wil dit noem 'n positiewe fokus primêr net op God. 'n Gewaad van lof. Ek trek aan die lof van God. Ek trek aan, ek sit my binne in die eer van God. Dit maak nie saak wat ek ervaar, hoe ek voel nie. Maak nie saak wat om my gebeur nie. Deur die krag van die Heilige Gees, deur die stawing van die Heilige Gees, kan daar 'n lof in my wees. Kan daar 'n passie wees in my om God groot te maak. 'N passie in my wees om God te eer en hom te loof, hy en hy alleen. Ja, dit is wat die salwing van die Heilige Gees wil doen. Dit is die Gees van die Here, Here. Die Gees van die verbondsgod, die Gees van die Vader, wat hy gestuur het, wat op Jesus gekom het, om dit te doen. En soos wat die Vader Jesus gestuur het, sê die skrif, so stuur Jesus ons ook, om dieselfde te doen, in Christus, deur Jesus, in die naam van Jesus, so kan dit 'n realiteit wees. Laat die Heilige Gees toe, en dan kan die juk sag wees, die las lig wees, want waar daar vryheid is, dis waar die Gees is, waar daar waarheid is, wat jou vry maak, dis alleenlik deur die Heilige Gees werking wat dit kan plaasvind. Vra op nie die Heilige Gees vandag, om dit in jou te doen, vir jou te doen. Ja, so dit gaan oor die Gees van God en wat hy wil doen, nadat ons die bevel en uitdaging gevat het ook, om op te staan in die lig van God. Dan kyk ons Jesaja 62. Ek wil net hierdie een gedeelte lees ter wille van tyd. Jesaja 62 vers 10. Gaan in deur die poorte. 2. Berei die weg van die volk. 3. Vul op die groot pad. 4. Gooi die klippe weg. 5. Steek 'n banier op oor die volke. Al wat ek wil sê, gaan in deur die poorte is lead by example. Gaan in, daar waar God vir die oop deure gee, maar gaan in, daar by die poorte van lof, gaan in om God te aanbid, God te loof, vir wat hy is, wie hy is, wat hy doen, ja. 2, berei die weg van die volk, nie net vir jouself nie, onselfsigtig, wees soos 'n pionier, wanneer jy sal ingaan in dit wat God vir jou het, sal jy soos 'n pionier word, en mense sal jou kan volg soos wat jy Christus volg, dit is, berei die weg vir die volk. Vul op die groot pad. Maak dit moontlik vir hulle. Maak dit moontlik om te bereik. Wees daar vir mense. Ondersteun hulle, bid vir hulle. Dra mekaar se laste. Vul op die groot pad. Gooi die klippe weg. Haal die struikelblokke van mense uit die pad uit. Rol die struikelblokke uit die pad uit, sodat mense kan beweeg. Ja, mag ons nie self struikelblokke wees nie, maar mag ons lewens so akkuraat wees, dat ons gesindhede, hoe ons mense hanteer, ons woorde, dat het akkuraat sal wees. Ach, en dan sê ek, Here help my, ek dink julle sê ook so, dat ons sal groei in hierdie facette. Amen. Rol, gooi die klippe weg, nie gooi die mense met die klippe nie, nie hou ek klomp klippe in jou hart, om met issues en bitterheid en onvergewensgesindheid en dinge nie. Negativiteit nie, nee, vat die klippe, gooi dit weg, geen klippe in jou hand nie, en steek 'n banier op, oor die volke, laat dit duidelik wees, steek 'n banier op oor die volke, laat dit daar 'n duidelike verklaring wees van wie God is, duidelike verklaring van God se agenda met die volke, duidelike verklaring van God se hart, God se liefde, God se geloof, God se passie, begeerte, om die God van die nasies te wees, en hulle sy kinders, sy volk te maak. Laat het so wees, dit is Jesaja 62, ons gaan vir Jesaja 63, vanuit 63 wil ek vers 7 lees, ek sal die goedertierenhede van die Here prys, die roemryke dade van die Here, ooreenkomstig alles wat die Here aan ons bewys het. En van die ander vertalings, hierdie prys praat van hy sal, ek sal dit vertel, ek sal dit, I will proclaim it, ek sal dit, ek wil nie sê deklareer nie, ek dink dit is 'n goeie woord vir declare, daar sê deklareer. Goed,
Ek sal die goedertierenhede praat van die lieflikhede van God, die gastvryheid, die vriendelijkheid van God, die feit dat ek altijd welkom by hom is. Ek sal het proklameer, ek sal het vertel aan die volke, dat hulle altyd welkom by hom gaan wees. Godse vriendelijkheid, Godse gastvryheid, Godse lieflikheid, alles onder die woord goedertierenhede. Ek sal het vertel, ek sal daaroor brek, ek sal het God prys daarvoor. Want is dit nie Jeremia 31 vers 3, wat ook sê, ja, ek het jou lief gehad met die eeuwige liefde, daarom het ek jou getrek met my goedertierenheid. Getrek met my vriendelijkheid, my gastvryheid. Dit is daar eindste vers. Ja, wat hier ook van praat. Laat ons dit dan so doen, my woed, my sis, ek sal het prys. Die roemryke dade, die dade waar ons verstom staan, waar ons sê, wow, van die Heere, ooreenkomstig, alles wat die Heere aan ons bewys het, precies, soos dit gebeur het, precies soos wat het gebeur, so wil ek het verkondig, precies, ek wil die detail uitlig van sy dade, ek wil die detail uitlig van sy wonders, sy lieflikheid, en sy hart, ooreenkomstig, alles wat die Heere aan ons bewys het, en die veelvuldige goedheid, goedheid waarin daar geen einde is, wat hy aan ons bewys het, na sy barmhartighede, barmhartigheid, wat praat van praktiese hulp, na volgens sy praktiese hulp, wat hy ons gee, en na die grootheid van sy goedertierenheid. Barmhartigheid en goedertierenheid. Ja, mag God ons help daarin. Amen. Ek wil julle los met daarie ene. En dan, Jesaja 64, een versie, vers 8, maar nou Here, U is ons vader, ons is die klei. U is ons formeerder en ons allemaal is die werk van U hand. As ek kies om op te staan, sodat ek verlig word in sy lig. As ek kies om onder sy salwing my roeping uit te leef, wat God vir my het, wat ek glad nie kan uitleef as dit uit my eie krag is nie. Alleen deur die gees van God kan ek vervul wat God vir my het. Wat doen ek dan? Ek gee myself en ek vertel van die lieflikheid van God, van die grootheid van wie hy is, precies soos wat hy dit doen en gedoen het. Aan die einde van die dag kom ek dan, en ek verklaar, Here, maar u is my pa. U is my papa God. Ons is u klei, dit wil sê, vorm ons in al hierdie processe, in ons roeping, in hoe ons staan vir u, opstaan in gerechtigheid, in die rechte positie wat u vir ons het, waar u ons wil gebruik, waar God ons wil gebruik om nasies na hom toe te trek. Mag ek en jy altyd leerbaar wees, vooral as ons die kracht van God sien beweeg. Vooral as ons al hoe meer gaan sien in hierdie dag, hoe die salwing van die Heilige Gees net vloei en ons geskok gaan wees oor alles wat God gaan doen. Mag ons hart altyd wees, maar nou, Here, u is ons vader, ons is die klei, u is ons formeerder en ons allemaal is die werk van u hand. Ek wil nie die werk wees van die hand van die wereld. Ek wil nie dat die wereld my vorm, my vlees my vorm, ek myself vorm nie. Ek wil hy God moet my vorm. Want hy is my vader, hy het 'n droom oor my as vader. Hy het my perfekte plan. Kom ek en jy gaan daarvoor. Amen. Kom ons gaan vir dit. 65. Hy sê, die Here sê, ek het my laat vind. Ek het my laat raadpleeg deur wie na my nie gevra het nie. Ek het my laat vind deur die wat my nie gesoek het nie. Aan 'n nasie wat my naam nie genoem is nie, het ek gesê, hier is ek, hier is ek. Dit wys net op nie Godse genade, Godse passie, Godse begeerte om met ons 'n verhouding te hê. Dat selfs in tye wat ons nie eens gevra het nie, het hy gesê, hier is ek. Selfs in tye wat ons om nie soek nie, het hy nog steeds gekom. Tye wat ons eens op hom gefokus het en geïgnoreer, kom hy in 'n ontsaglike genade en sê, hier is ek. Ja, dan word ons wel uitgedaag, sien ons daar, hoe hier die profeet genoem word, dat God sê, maar nog steeds het hy nie gekom nie. Nog steeds het hy nie gekom nie. Vers 18 sê hy, maar wees julle bly en juig vir ewig oor wat ek skep. Vers 17 sê, want kyk, ek skep een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Aan die vorige dinge sal nie gedink word nie. Hulle sal in die hart nie opkom nie. God wil iets niets doen. En vooral al hoe meer in hierdie seisoen op aarde. God gaan iets niets doen. Something amazing is gonna happen. Mag ek en jy
in die plek wees om te verstaan en te zien wat God doet. Niet verbaas eerstens te wees oor wat die Baalprofete doen nie, maar die vuur wat uit die hemel uitkom, wat God gaan doen. Mag die vrees van die Heere op ons wees, met een respect, ja, met een verwachting van wat hij gaan doen. Wees julle blij en juig vir ewig oor wat ek skep. God wil hê, jy moet opgewonde wees oor wat hy gaan doen. Of jy verstaan of nie. Baie keer wil ons eerst verstaan en in dit wat die Heere doen, is ons frustreerd oor wat God doen, want ons weet nie wat hy doen nie. Dis nie net juig en jubel wees opgewonde, omdat jy verstaan wat God doen nie. Wees opgewonde, juig en jubel, omdat God werk. Net oor die feit dat God werk. Omdat jy glo jou God werk. Omdat jy glo God werk in jou, deur jou. God werk in die nasies. God werk in jou stad. God werk in jou besigheid. En omdat jy in geloof glo daarom. Juig, jubel. Dis 'n bevel. Maar wees julle bly en juig vir ewig oor wat ek skep. Nie wanneer julle gesien het wat ek skep. Juig dan nie. Nee. Glo sy woord, dat God skep, daarom juig ek. Ek glo hom. Hy het gesê, hy skep. God het gesê, hy doen een nieuwe ding. En as God so gesê, dan juig ek daaroor, omdat ek hom glo, dat hy een waarmaker is van sy woord. Laat het so wees. Ek sal juig, sê die Heere, ek die Heere sal juig oor Jerusalem, en bly wees oor my volk. En dit is in tye, wat baie dinge nog, lelik gaan in die volk, nie mooi is nie, maar God sê, hy kies om te juig oor sy volk, hy kies om opgewonde te wees oor sy volk, en as hulle dan nou om toe kom in vers 24 van hoofstuk 65 sê hy, en voordat hulle roep, sal ek antwoord, God is so gereed om 'n intieme verhouding met jou te hê. God is so gereed om 'n verhouding, 'n interaksie met jou te hê. Dis sy begeerte. Dat as dit net in jou hart begin opkom het, nog voordat jy dit oor jou lippe sit, voordat hulle roep, sal ek antwoord, terwyl hulle nog spreek, verhoor ek, terwyl jy nog met God praat, gaan hy jou in die rede val en jou die antwoord gee. So intens wil God daar wees vir jou. Kom ons kry ons lewe in orde, kom ons pas hierdie beginsels toe. Kom ons kry hierdie beginsels in plek in ons lewe, waarvan ek nou vanmorgen praat. En dat die Heilige Gees ons inlei vir so lewe, dat ons by so punt kan kom om te verstaan. God werk, en hy doen iets niets. Hy doen dit wat mooi is. En daarom juig ek, daarom jubel ek. En kan ek weet, nog voordat ek klaar is om my gebed, het ek klaar verhoor. Hoofstuk 66, ons het al gepraat oor die 666, dink julle gaan seker onthou. Ons kan so makkelijk praat oor die 666 van openbaring, en die nommer, wat niemand mag kry nie. Daar is die 666 in die Bybel. Eerstens is dit, Jesaja 66 vers 6, hoor een rumoer in die stad, daar sal een rumoer wees in die stad, daar sal een geraas wees. Hoor uit die tempel, hoor, daar gaan een geraasies in die tempel, daar gaan een geraasies in die stad. Maar wat is dit? Waar is dit? Dit is die Heere wat sy vijande hulle dade vergel. God will shake everything, the heavens and the earth. Oral sal daar geskit wees. Want God is besig om met sy vijande te deel. God is dealing with his enemies. So as jy dink aan 666 in die toekomst onthou net, God is besig om die vijand te deel. So as al die snaakse goed begin gebeur, al hoe meer in die wereld, wees nie verbaas oor, wat gebeur met dit, wat gebeur met dit, hoor die geraas daar in die stad, hoor die rumoer, gaan nie daar oor, dit gaan oor God wat besig is, om met die vijande te deel. Vers 7 en vers 8, kyk nie, ons lees vers 8, wie het so iets gehoor, wie het sulke dinge gesien, word een land op een enkele dag gebore, en word een nasie met een slag gebaar, want Sion het weer gekry, ons geboortepyne, om te baar, met eens, haar kinders, het sy gebaar, so sal het wees, wanneer God werk, dat binnen een dag, een nasie, tot wedergeboorte kan kom,
binne een dag wat nasies kan draai voor God. O, wat een fantastische tijd, al hoe meer sal het wees. Want die teken van Jesus wat kom, is nie wanneer al die verkeerde goed in die wereld gebeur en al die ander 666 goedjies gebeur en alles in die rumoer en die geraas en die misleiding en al die gemors. Ja, dit gaan gebeur, dit moet gebeur, maar die teken is, die evangelie sal aan al die nasies verkondig word, dan sal dit die einde, dan sal dit die einde wees. Word een land som op een dag gebore, ja, by God kan het wees. Vers 10, wees bly saam met Jerusalem en jy. Ons sien in vers 19, ek sal het teken onder hulle doen, en vrygeraakt is uit hulle stuur na die nasies. God sal het teken doen, hy sal vrygeraakt is, sal hy stuur, mense wat hy vrygemaak het, gaan hy wat doen, jy wat hy vrygemaak het, hy stuur jou onder die nasies het, beteken jy moet op een vliegtuig klim, nee, jy moet begin bid vir die nasies, jy moet begin bid vir sekere mense wat Heilige Gees op jou hart gaan leg, moet jy jouself gee vir die roeping wat God vir jou het. Na die verkeslande, wat my tyding nie gehoor het nie, die nasies wat nie van God gehoor het nie, en my heerlikheid, Godse mooiheid, lieflikheid, skoonheid, nie gesien het nie, en hulle sal my heerlikheid onder die nasies verkondig, they will brag about me, hulle sal onder die nasies my liefde verkondig, my vrede, my goedheid, my genade, my barmhartigheid, my goedertierenheid, my gastvryheid. Dit is wat die vrygeraakt is, sal verkondig. Dit is die wat God wil uitstuur, mag God jou uitstuur, soos wat jy kies om op te staan in sy lig, nie eie lig, op te staan in sy lig, so dat God oor jou sal skyn, soos wat jy kies, dat sy salving op jou sal kom, en jy met sy boodskap, sy verbande, sy strategie sal werk, soos wat jy kies om hom toe te laat as vader om jou te vorm, soos wat jy toelaat, dat hy pas in jou opgewek het, om te vertel van jou God, daar waar jy gaan. Laat hom toe, my boet, my sis, en jy sal sien, die werke van God, wat hier jou manifesteer, jy sal verbaas wees, oor dit wat God gaan doen. Dankie, Hemel Vader, vir die liefde, vir die trou, vir die genade, Here, jy is God, en as niemand soos jy nie. En ek bid vir elke boetie en sissie, dat hulle hier die gees, die genade sal vind, nie moedeloos sal word nie, maar sal opstaan met dit wat jy van hy het, Here. Opstaan, en jy lig, en jy lig die lig sal sien, en sal verstaan, wat is jy perspektief, wys vir hulle as hulle in een perspektief hart op, wat nie van jy af is, nie Here, dat jy hulle sal vrymaak, asseblief. Kom dan, Here, en dat jy, hier jy gees, op elke boete en sissie is, omdat jy mandaat het vir elkeen van ons, Here. Help ons dan om die mandaat te sien, waarom die geest van die Here, wanneer waarom die geest nie net in ons is, maar op ons is, omdat die ons gesalf het met een mandaat, wys elkeen hulle mandaat, Here, so dat hulle sal wees, een boom van gerechtigheid, daar waar hulle is, Here, een planting van die Here, to display your splendor, daar waar u elkeen geplaas het, Here, dat ons daar u lieflikheid, u grootheid, u goedertierenheid, u mooiheid, u skoonheid, sal wys daar waar u ons plant, as een boom van gerechtigheid, een boom wat geplant is, precies in die plek waar jy ons wil hee, ek bid Heilige Gees, dat jy vir elkeen sal wys, waar hulle moet wees, waar jy hulle wil plant, en wat jy wil hee hulle moet doen, ons vertrouw jy daarvoor Vader, en dat ons sal gaan, met jy as Vader, jy as ons Papa God, ons as die klei, vorm ons, volgens jy perfecte, fantastische plan, vir ons levens, ons vraag het in Jesus naam, Amen, Amen, Amen.